Is nou die Stadsaal, City Hall, en daar is die horlosie. Gestap, sien ons mense stap hier in, toe gaan ons in, toe kyk ons nou die Mechanisms of the Eternity Exposed Clock, Mr. Jan Olsen, Jens Olsen. Nou een van daai ratte draai net elke omwenteling elke 25.753 jaar. Nee mense, check nou hierso. Dis hoe die klok lyk. Dis amazing. En hy week 1955 het hulle hom gestart en het nog nie gestop nie. Amazing. Very nice. Ek sal nou die voorkant wys. So sê hierdie ou horlosie daar so, dis 2024. Donderdag die 1 Augustus. Dankie, op my verjaarsdag. Hierdie kant van die horlosie het die tyd, daar is die sekondes. Hier is die 24 uur klok, hierdie ene. Hierdie ene sê wat, ek weet nie. Ek sal dit later moet uitsorteer en dan sê hulle hier so Augustus. Daar is iets wat daaronder beweeg. Sien hierso? En hierdie een sê, dis die rotation of the planets. Hierdie is waar die planete nou is. Amazing. Hierdie een is die solstice van die maan. Dit is die maan. Tye daai, en hierdie is 6741. 2460298. So 'n bietjie van die ons vra om te verduidelik vir ons wat beteken al hierdie goeders. Soos in die City Hall. En die son wat mooi inskyn van die hoof, maar kyk net hoe mooi lyk dit. Amazing. Wait, waar is jy? Daar is so baie van Tesla nou nie. Daar is so baie van jy wat verjaar. Ek is bly ek hoef nie vir elkeen 'n geskenk te gee. Jo, jy sien mekaar oral. Kyk die crowd. Dis ons Ek vader ek magic na Illusion. Ja. Vat hom. Ja. It doesn't exist. I said. En dis nog in 3D ook. Yeah, it's amazing. Huh? Ah, so. Wow, hy ry, né? Anyway, ons is nou hier so by Gammon strand, né? Maar ek sê vir jou, ek sien geen strand nie. Ons gaan net daar op daai dinge 'n ticket koop en gaan ons op die rivier ry. Ons op en af. En ons soek nou iets om te eet want ons is nou honger. Keep an eye out for the backside of this building. As we sail past, you'll be able to tell that the backside of the building, which you could not see from the King's Palace, looks completely different. Sie war auf der rechten Seite ein ganz normales Lagerhaus. Aussehen, keine schönen Fenster, keine großen Türen, es war den Architekten komplett egal. The back side of the building looks completely different. No more nice windows or large doors. This side looks more like a prison than the beautiful mansion that is on the other side. Since the king couldn't see it, the architects didn't really care. En moeder het maar besluit ons gaan op kanoes ry hier deur kom Kopenhagen. So 5 uur in die agtermiddag. Lekker rustige mooi dag, geen wind nie. Sy geniet haarself lekker baie. Benutzt, um auf verschiedene Reisen zu fahren, vor allem im Sommer, zum Beispiel nach Grönland und auf die Färöerinseln. From here, every day, two cannons are fired, one for sunrise and one for sundown. This is a sign for all the ships in the harbor that it's time to hoist or put down the Danish flag. So toe ry ons die trein tot op sy einde. Stop hy, klim ons uit. Sien ek hier's niks hierso nie. En nou wag ons vir die trein om terug te gaan. Hey, dag 2. Dis nou dag 2 van my verjaarsdag. Ons kom gewoonlik hier nou toe, dan gaan eet ons daar. So nou gaan ons met die ferry oor die riviertjie ry om by Helsingør uit te gaan. Dan gaan ons nou daarso na 'n bietjie iets kyk. Is daar so 'n fair aan die gang? Een of ander ding en dan is daar nog as 'n aquarium wat ons heen gaan. So ek dink net baie mense gaan oor hierdie kanoe ry. Ons wag vir Hamlet. Nou Hamlet is die Shakespearean play wat die boot se naam is, omdat in die kasteel by Helsingør is Hamlet geïnspireer geskryf deur Shakespeare. Ek wou nog altyd 'n kanoetrip gemaak het hierdie jaar. Ek dink ons het gou een gekry. En ek sit ons maar voor. Kom ons eers daaraan. Waar ry ons nou? En daai ou is amper hier so, hy wil maak en ons is op sy plek. Räkna med endast tillåten personer. Öl, vin och sprit säljs. Ek sien die ou stuur so 'n bietjie na die regterkant, dus so dat hy daar kan inkom daar so. Okay. So hier is so 'n traffic jam. Daar sê, tripie is verby. Bietjie lang video, maar ja, so verstuur. So ons het gister so gery tot daar. Toe klim ons af, toe ry ons daartoe, toe doen ons die Illusion. Toe ry ons op boontoe, is daar niks daar nie, toe ry ons weer terug, toe ry ons op die geel trein weer terug huis toe. En nou vandag is ons daar bo. So nou met die ferry oorgery daar en nou gaan ons daar ietsie doen daar bo. So as ons sou wou, sou ons die trein kon ry as ons wou. Ons wou nie. Nou is ons hier by Helsingør en hulle het nou hierdie soort van straatfees. Straatfeeste, want daar's meer as een straat wat 'n fees het so. En daar's moeder, sy like daai ene. Sy sê my is te dun. Hey Liam, kyk hier's 'n groot vis, nê? Maar hulle het hom gebou met allerhande kombuisgoeders. Dis bakkies en deksels en pype en hier is die kuwe vir pype. Wat dink jy daarvan? En daar's maar so besem. Die oog is 'n dop. Check. Dit lyk nogal goed, hè? Kyk sy bek. Kyk sy bek, ja. Nou, kyk hy wit goedjies, Poppie. Wat aan hom? Oh, hulle maak toe. Ja. Trek homself in en sê, wag 'n bietjie. Ja. Ek het iets gevang. Ja. Ja. Lyk, dit is 'n mooie uitstalling, hè? 'n Long cod. En as hy groot is, word hy 2 meter lank. Fisk, altså fra Slotshaven. Og det, som vi skal her spise, det er nogle blommuslinger, som er kogt. Der er både nogle hele, og så er der nogle lidt mindre stykker her. Svensk, dansk? Ja, perfekt. Barn. Okay. Så ser ni nu maten? Här kommer det mat här. Ja, barn. Ek eers gaan check of alles oké is daar so in die reverse en sy jou dop en daar so. Gaan kyk jy weg. My liewe land. Nu ska vi åka på äventyr. Hy is nou soos kinders as hulle wegkruipertjie speel en die kop en gesig is weg en dink hulle niemand kan hulle sien nie, ja. Die Herbert Crab, kyk hoe lyk hy. Ja. Till han, jag vill prata om vi skulle prata om en IS. Liewe. Ek het net sy naam gesien. Die European Lobster. Dis nie eintlik sy naam. Fish nie. A tadpole fish. Waar is hy? Oh, daar joh. Ja. Hy kruip weg. Hy sê, hy lyk of hy wegkruip. Ja. Dis is bang is. Nou gaan ons by die stuurkoek maak 'n bietjie inloer. Kom lag jy so. Al hierdie plekke is so baie restaurante, as jy nie weet waar jy kan eet nie, dan maak jy net so. Dan gee jy vir jou 'n idee waar jy wil eet. Dan sê jy, okay, ons gaan by die vis eet, wat hier so is. Okay, so vis, maar as jy nou baie moet kyk, jy sien allerlei kosse, pizza, Indië, Argentinië, bier, wyn en alkohol. Dan is daar net eetplek daar so, dan is daar Indian cuisine, Greek cuisine en Turkse cuisine en dan daar so, ek weet nie wat daar is nie. Ja, dis waar die pannekoeke was en vis en chips en hamburgers. Dis seker een van die grootste restaurante wat ek nog ooit in geëet het, my skat. Kyk al die tafels en dan die groot kandelaar lig daarso en al die mense wat hier so sit. Maar as jy deur daai gat gestap daarso, dan het jy al die restaurante daar langs die kant af. En ek het besluit ek gaan I'll go in Greek en ma het gesê sy gaan wat pannekoek? Sy het die pannekoek met 'n Greek salad. Net ons kanoe ons het ons kanoe gemis. Sommer die ander een kry. Daar staan daar nog een. O, okay, kom maar. Gaan die skip gecharge word, dit is supercharger. Die drie groot kanoe is 'n elektriese boot. Dis hier wat ons gery het soontoe. Wag, volgens my af te klim.